sal nou vertel waar dit vandaan kom. Maar ek wil begin met 'n fabel wat vertel word in Noorweë, wat iets vertel van hierdie hele gedagte van dat ons baie advies het, maar min goeie raad. 'N Man en sy seun woon op 'n plaas, en eenmaal 'n maand vertrek hulle van die plaas af dorp toe, om te gaan inkopies doen. En as hulle gaan inkopies doen, dan vat hulle die donkie saam, want die donkie is die trekdier, so alles wat gekoop word vir die maand op die plaas, word op die donkie se rug gelaai, en dan stap die man en sy seun en die donkie met die vrag van die dorp af terug huis toe. So gebeur het die oggend dat hulle vroeg die oggend begin stap. Papa, Boetie en die donkie. En hulle kom by die eerste persoon wat hulle stop en vir die pa sê, "Eeg, jy is dan nie 'n goeie pa nie. Hoe op dese aarde laat jy toe dat jou seun al die pad stap terwyl jy 'n donkie het op wie se rug die seun kan ry?" En die pa is baie verleë. Hy tel die seun op, sit hom op die donkie se rug en daar stap hy en die donkie verder en die seun ry op die donkie se rug. 'N Ruk later ontmoet hulle 'n tweede reisiger. En die tweede reisiger is ook nie skaam om sy advies te gee nie. En hy trap die seun uit wat op die rug van die donkie sit. En hy trap die seun uit en sê, "Nou wat se tipe mens is jy? Jy wat jonk is, jy wat sterk is. Jy ry op die donkie se rug en jy laat jou pa langs die donkie stap." Die seun is baie verleë, klim vinnig van die donkie af en die pa klim op die donkie en daar stap hulle verder. Die seun stap, die donkie stap en die pa ry. Nie te lank na die tyd nie, kom hulle by 'n derde persoon. En die persoon is baie wys en stop hulle net daar en sê vir hulle hy ken diere. En as daar nou een ding is waaroor hy seker is, is dat 'n donkie baie sterk is. En hulle hoef nie bekommerd te wees nie. Die donkie sal altyd van hulle se gewig kan dra. En so gebeur dit dat hulle stop, die pa bly sit op die donkie se rug en die seun klim op die donkie. En daar stap net die donkie met twee mans agter op sy rug op pad na die dorp toe. Hulle ontmoet op hierdie reis 'n vierde persoon wat geweldig verontwaardig is. En vir hulle vra, "Hoe gebeur dit dat julle wat gesond en sterk is, so lui en treurig is dat julle op die rug van 'n donkie ry?" En hulle vertel toe vir die man, "Maar ons is op pad dorp toe en ons wil nou 'n bietjie rus want ons gaan nou goed koop en dan gaan ons die goed op die donkie se rug laai en dan gaan ons terugkom huis toe." En die man trap hulle nog meer uit. En sê, "Maar besef julle dat die donkie werk nou op pad dorp toe en as julle terug gaan huis toe moet die donkie al die werk doen en al die goed wat julle gekoop het, moet die arme donkie op sy rug dra." En hy sê vir hulle, "Julle is onsensitief en julle moet bietjie die donkie se gevoelens en krag ook in ag neem." En so gebeur dit dat die man en sy seun in die donkie so die dorp binne stap. Want hulle voel so verleë oor die feit dat hulle die donkie so sleg behandel het. En dis die verhaal, die Noorweegse verhaal wat die verhaal vertel van baie advies, maar min goeie raad. En ek dink dit gebeur in ons geestelike lewe ook, nie. Ek wil op finansiële vlak is dit voor die hand liggend, nie. Sodra iemand geld het, het 1000 ander mense idees oor hoe of hy of sy haar geld moet spandeer. Maar die waarheid is ook dat op 'n geestelike vlak gebeur het so maklik en so vinnig dat mense advies gee en vir mense sê wat hulle moet doen. En as ons vandag lees, dan wil ek hê ons moet spesifiek die geboorteverhaal van Jesus lees en kyk waar het alles begin. Wat se verwarring was daar? Wat se onsekerheid was daar? Wat se verkeerde advies was daar gewees? En natuurlik ook wie en wat is die waarheid? En ek wil begin, ons gaan die eerste verhaal lees in Lukas en daarna in Matteus, maar kom ons lees dit. Die engel sê toe vir haar, en dis natuurlik Maria, "Moenie bang wees nie, Maria, want God bewys genade aan jou. Jy sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en jy moet hom die naam Jesus gee. Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word. Die Here God sal hom die troon van sy voorvader Abraham gee." Kom ons stop net vir 'n oomblik daar. Hier is 'n verleentheid.
En ons kan self dink aan die krisis wat daar geheers het op hierdie stadium, van een jong ongetrouwde vrou wat swanger is. Daar is een stuk angst en bekommernis wat in haar hart leef. En dan kom die engel van die Here by haar en sê, dit wat in jou gebeur, is deur God self gedoen. Met ander woorde, dit is een bonatuurlijke werking wat hier in jou gebeur. Dit is die Seun van God en Jesus beteken letterlijk redder. Op een kostbare manier snap ons iets gebeur anders hier. Want gewoonlik in die Ou Testament, as die Gees van God met mense gepraat het, het hy met mans gepraat. Dit was selde dat die Gees van God met vrouwens gepraat het. En hier praat die engel van die Here en hy bring vir haar een boodskap van hoop. En dit is precies dieselfde woorde wat hy sê vir die disciples daai sondag aand na die opstanding is hulle by mekaar is. Die deure is gesluit en hulle is bang. Dan sê hy vir hulle, moenie bang wees nie, vrede vir julle, shalom. Hier sê hy vir die vrou, moenie bang wees nie, God het genade aan jou bewys. Jou lewe is radikaal besig om te verander, op 'n nuwe rigting te gaan, maar God het dit aan jou gedoen en is 'n teken van genade en hierdie seën wat jy in die wêreld sal inbring. Hy sal sit op die troon van koning Dawid, die lang verwagte koning wat Israel gehad het. En dan lees ons verder in Lukas hoofstuk 2. In daardie tyd het die keizer Augustus 'n bevel uitgevaardig dat 'n volkstelling in die hele ryk gehou moet word. Dis met ander woorde 'n sensus. Almal het gegaan om hulle te laat inskryf, elkeen na sy eie stad toe. Ook Josef het gegaan. Hy het na die dorp Nazaret in Galilea in Judea gegaan, na Bethlehem, die stad van Dawid. Hier in vandagse tye weet ons hoe moeilik 'n volkstelling is. Dis, ons het in die afgelope tyd 'n sensus beleef in Suid-Afrika, dis in sommige dele klaar en nie klaar nie, en dis 'n duur besigheid. Maar dis ook 'n gevaarlike besigheid in daai tyd. Want hoe dit gewerk het, is jy moes teruggaan na die dorp of die distrik toe waar jou familie oorspronklik vandaan kom. En hier woon, Josef en sy familie woon in Nazaret in Galilea, maar hulle moet na Bethlehem in Judea toe gaan, en dit is 'n reis ver. Maar dit is interessant nie, as jy die reis aanpak en jy beskryf die gevaar en die uitdagings wat daar is, dan is die gevaar en die probleme so bietjie groter as die vrou wat jy saamvat swanger is. Maria, sy verloofde wat swanger was, het saamgegaan om ingeskryf te word. Nou wil julle hierdie beeld sien, en ons het al soveel keer gesien van hierdie man, die donkie en die vrou wat op reis is. Van Nazaret af na Bethlehem toe, een moeilike reis, net om sy naam te gaan inskryf, want dit is maar hoe die Romeine geweet het, hoeveel mense daar is, en natuurlijk wat vir hulle die belangrikste is, hoeveel mense daar is om belasting te betaal. Dit is maar eintlik waaroor alles in die Romeinse Ryk gegaan het, om geld in die hande te kry, om die Ryk uit te bou, om tempels te bou, om standbeelde te bou, om al hoe meer mag te hê, militêre mag. Dit moes 'n onaangename situasie gewees het. Vir 'n man wat op 'n vreemde plek aankom, en ons weet, dat was op die stadium nie eers vir hom en haar blykplek gewees, in herberg nie. En toe word hierdie kind in Bethlehem gebore, en julle weet, Bethlehem beteken die huis van brood, in Johannes hoofstuk 6 sê Jesus, ek is die brood vir die lewe, en vandag as ons hier by mekaar is, dan sê ons mekaar ook, ons eet vandag die brood wat ons herinner aan Jesus se lewe. Matteus 2 sê vir ons, Jesus is in Bethlehem in Judea gebore tydens die regering van koning Herodes. Hier is hy nou gebore. Na Jesus se geboorte het daar sterrekykers uit die ooste in Jerusalem aangekom en gevra, waar is hy wat as die koning van die Jode gebore is? Ek wil net vir 'n oomblik daar stop. Dis baie interessant dat Jerusalem was die godsdienstige hoofstad van die Jode gewees. Maar op een of ander manier het hulle die hele geboorte gemis. Mense uit die ooste, hy kom ons sê nou maar, hulle kom al van Sirië of Irakse wêreld af, hulle het gesien daar's 'n ster wat opkom, het anders hulle die planete en die sterre bestudeer. En iets dramaties het in die kosmos gebeur, wat in Jerusalem gemis is. En hulle klim met hulle reisgeselskap op pad Jerusalem toe, na dag op by koning Herodes, en hulle vra vir hom hierdie vraag, waar is die koning van die Jode? Ons het sy teken gesien, hy is gebore. Kom ons staan net vir oomblik gou daar stil nie. Hulle maak 'n fout hierso, en ek bedoel, dis 'n redelike voor die hand liggende fout, wat ons baie keer mislees. Hulle daag, waar daag hulle op? Hulle daag in Jerusalem op.
waar is Jesus gebore? Hy is in Bethlehem gebore. So, hulle het die tekens ook nie so perfek gelees nie. Hulle het advies nodig gehad, hulle het raad nodig gehad. En toe gaan vra hulle vir die koning Herodes raad, want hulle het gedink, hy sal die antwoord ken. Hier is ons nou in Jerusalem, dis waar die regering is, dis waar die tempel is, die koning is gebore, die huidige koning behoort te weet waar hy gebore is. Herodes skrik homself in 'n ander bloedgroep in, want hy weet, as die koning van die Jode gebore is, dan kom sy bloedlyn tot die einde. Ons lees in Matteus hoofstuk 2, dat sy seun se naam Archelaus was, en Herodes het hierdie droom gehad, dat papa is koning nou, en eendag sal sy seun koning word, so hulle het 'n plan. En nou kom hierdie wyse manne met geskenke van goud, wierook en mirre hier aan, maar vergeet van die geskenke, want wat hulle gebring het, is 'n boodskap, nie 'n goeie boodskap nie, 'n boodskap van verwarring, van ons dynastie, kom tot die einde. Ons het sy ster sien opkom en ons het gekom om aan hom hulde te bewys. Dis 'n krisis as mense kom om aan 'n ander koning hulde te bewys. En Herodes voel skielik onseker, maar as ons verder lees, dan kom ons agter dis nie net Herodes wat onseker was nie. Wat gebeur? Toe Herodes hiervan hoor, was hy en die hele Jerusalem saam met hom hewig ontstel. Daar was nie opgewondenheid in Jerusalem nie. Die Dawidstad, die Godstad, was nie in beroering van opgewondenheid gewees oor die feit dat die Seun, die Verlosser, die Koning gebore is nie. Hulle was hewig ontsteld, sê die teks vir ons. En is dit nie hartseer as 'n mens dink aan tog so naby, maar tog so ver. So naby in die lig, maar so diep in die duisternis. Dink nie daaraan nie. Hierdie stad wat eintlik die lig vir die wêreld moet bring, nee, waar die tempel is, waar die offers gebring word. Hulle is ontsteld, hulle is hewig ontsteld oor die feit dat Jesus in hulle midde is. Hulle hou nie daarvan nie, want hy skud hulle gemaklikheid. En dan kry Herodes 'n plan, en hy kry die priesterhoofdes en die geleerde ouens bymekaar. Hy het toe die priesterhoofde en die skrifgeleerdes van die volk bymekaar geroep en vir hulle uitgevra oor waar die Christus gebore sou word. Hierdie ouet, nou het Herodes weer advies nodig nie. Nou gaan hy na die priesterhoofde toe, nou gaan hy na die geleerde ouens, die skrifgeleerdes, en hy vra vir hierdie vraag. En ek wens ons kan net die heel oggend by hierdie vraag stilstaan, wanneer hy vra, waar sal die Christus gebore word? En hier is iets verskrikliks, kragtig in hierdie vraag van Herodes opgesluit. Twee verse van tevore daag die wyse man uit die ooste uit om te vra. Hulle vra waar gaan die koning van die Jode gebore word? Met ander woorde, gewone mens, so hier's 'n mens. Herodes vra in vers 4 'n ander vraag. Hy vra waar sou die Christus gebore word? En die Christus, ons gebruik Christus baie keer as 'n van, Jesus Christus, maar Christus het ongelooflike geestelike betekenis. Dit beteken die gesalfde, die Messias, die lank verwagte, nie net 'n aardse koning nie, maar 'n goddelike koning. En ek het in die week wat ek oor hierdie teks gedink het, verskriklik baie vir myself die vraag gevra, hoe op die aarde het Herodes, 'n Romeinse koning, geweet dat die volgende Joodse koning wat gebore gaan word, soveel groter gaan wees as Dawid. Soos Jesus self sê, hy was groter as Moses gewees. Hy was die Christus gewees. En daar was by Herodes geen twyfel dat hierdie baba wat gebore is, meer as net die koning is. Onthou, die wyse man het gedink, dis 'n koning. Herodes het nie getwyfel daaroor nie, dat dit die Christus is, en dis juist hoekom hy die wetsgeleerde ouens gevra het, en die fariseërs en die skrifgeleerdes, want hulle ken die Bybel, en hulle het hom gesê uit Micha uit, jong, hy is in Bethlehem gebore, en so ken ons die verhaal, dat Herodes toe besluit het, om 'n volksmoord te pleeg, hy het al die seentjies onder 2 laat doodmaak, hoekom? Want hy wou die Christus, wat gebore is, wou uit die weg uitruim. En is dit nie hartseer wat vandag ook gebeur nie. Baie keer vat mense uitvere en vee die kragtige werking van God uit hulle lewe uit en sê, God bestaan nie. God het in my lewe nog nooit iets gedoen nie. Terwyl as 'n ou net bietjie rustig word, bietjie gaan stilstaan
dan besef ek so gereeld, dat die Here in ons leven teenwoordig is, dat hy vandag hier teenwoordig is, dat die brood en die wijn ons daarin herinner. En mag ek en jy dieselfde ding besef, wat die Herodes besef het, hy het verkeerd toegepas, maar dit is so krachtig in die ouse leven, dat die baba wat gebore is in Bethlehem, is nie net 'n aardse koning nie, hy is die Christus, die gesalfde, die Messias. En as ons nou dink aan sy geboorte, dan is daar 'n paar dinge wat ons mekaar moet sê oor 'n geboorte. Ons gebruik in Afrikaans vandag die term en sê, dit was 'n normale geboorte. Met ander woorde, ons bedoel, dit is nie 'n keisersnee. Jesus Christus se geboorte was in alle opsigte nie normaal gewees nie. En daarmee bedoel ek nie, dit was 'n keisersnee nie. Kom ek sê gou vir julle wat bedoel ek daarby. Hier word die koning van die heelal gebore in Bethlehem, in 'n stal. Hy word in 'n krib neergelê. En nadat hy gebore is, is die wêreldgeskiedenis nooit weer dieselfde nie. Alles het verander. Godsdienst is nie weer dieselfde nie. En die koninkryk van die heelal het in radikale forme verander. Kom ek vertel vir julle presies wat ek bedoel. Die eerste ding is oor die wêreldgeskiedenis. Ons het vanoggend in hierdie erediens gelees van koning Herodes en keizer Augustus. Romeinse konings en keizers, invloedryke mense wat volkstellings kan uitroep en wat omtrent die hele noordelike deel van Afrika, die hele Oos- en Wes-Europa regeer het tot in Turkye. Maar besef julle dat koning Herodes en keizer Augustus is vandag 'n voetnota in die geboorteverhaal van Jesus Christus. Dit gaan nie, ons is nie hier om te praat oor koning Herodes en keizer Augustus nie. Ons is hier om te praat oor Jesus Christus. Hulle is maar net 'n voetnota wat vir ons 'n bietjie tydsaanduiding gee, wat vir 'n bietjie vir ons die verhaal inkleur. Want die verhaal wat hulle help inkleur, is die verhaal van hom wat my en jou kom verlos. Hom wat my en jou 'n nuwe era kom gee. En dit is so dat die wêreldtelling, die almanak het verander met Jesus se geboorte, die paus het besluit dit moet verander en dit het verander. Maar op 'n manier is dit groter, veel meer as net 'n almanak wat verander het. Die hele wêreldgeskiedenis lyk anders. En as ek dan nou vandag vir julle sê die wêreldgeskiedenis lyk anders, dan moet ons mekaar sê my en jou lewe lyk anders. Want wat help dit nou hierdie baba wat in Bethlehem gebore is, het die Romeinse keiser verkleineer tot net 'n voetnota. Maar hy verander nie my en jou lewe nie. Wat help dit is ons sê, hy wat gebore is, het die wêreldgeskiedenis radikaal verander, maar ons kan nie toelaat dat hy ons lewe verander nie. Wat help dit dat ons hier by mekaar is en ons sê, hy is die koning en die heerser van die heelal, maar ons laat nie toe dat hy ons lewe regeer nie. Wêreldgeskiedenis het verander, en dan het die godsdienst verander. En dit is so belangrik om te besef, as ons vandag saam is om die nagmaal te gebruik wat dit beteken. In die ou tyd het die mense in Jerusalem toe gegaan na die tempel toe om offers te bring. Hulle het lamme geslag, as hulle nie geld gehad het, het hulle duwe gegee om geoffer te word. En so het die offers ingekom en mense het op soek gewees na ontmoeting met God. Op soek gewees na vergifnis van die sonde wat hulle gedoen het. En hier kom Jesus en hy sê, ek is die volmaakte offer. Ek is die lam wat geoffer word. Dit is my tekens wat julle vandag gebruik, my liggaam en my bloed. En daarom is die wêreld nooit weer dieselfde nie. En hierdie heiligheid van die tempel het in 'n oogwink verander, want Jesus Christus het die volmaakte offer gebring. Die noodsaaklikheid van offers wat gebring moet word, is gebreek, want Jesus Christus het die volmaakte offer gebring. Die afstand tussen God en mens is herstel, want Jesus Christus het die brug kom bou. Die mens wat nie in staat was om die woord van God uit te leef nie, het skielik moontlik geword, want die woord van God is in ons binneste, hy is in ons teenwoordig, hy is saam met ons. En dan lees ons hierso, die woord het mens geword en onder ons kom woon. Hy is by ons, hy het 'n vlees gekry, hy het 'n lyf gekry. Ons het sy heerlikheid gesien, met ander woorde, hulle was nie blind gewees en hulle het ervaar dit wat hy gesien het. Baie keer kry jy siende blinde mense.
Hulle sien nie wat rondom hulle gebeur nie, dis wat met Herodes gebeur het. Dis wat met die skrifgeleerdes en die wetsgeleerdes gebeur het. Hulle het gesien, maar het nie geregistreer nie. Die heerlijkheid is wat hy as die enigste seun van God het, vol genade en, die sleutelwoord, waarheid. Want as ons op soek is na antwoorde in 'n wêreld vol goedkoop advies, dan soek ou na die waarheid. En as die ou in godsdienst soek, is daar ook baie leens. Maar Jesus Christus is die waarheid. En hy is nie 'n veroordelende God nie, hy is die God van vol genade. En jy het gehoor toe die engel van die Here met Maria gepraat het in Lukas hoofstuk 1. Wat het hy van gesê? God het genade aan jou bewys. Wat sê God hier vir ons? Jesus is by ons. Hy is vol wat? Hy is vol van genade. Belangrik om hy woord te hoor, want dit verander 'n ou se perspektief op God ook, want ons dink baie keer, God is so veroordelend. Nou as God die wêreldgeskiedenis verander het, en hy die godsdienst verander, dan het hy verseker ook die politiek verander. Hy word die koning van die heelal. 2000 jaar gelede, as hy in Judea gewoon het, dis nou die naam wat die Romeine die provinsie Israel gegee het, dan was hy bang gewees. Jy was bang vir Romeinse soldate, en jy was bang vir swaarde, en jy was bang vir mag, en jy was bang vir die goewerneur gewees. Want hulle het jou geïntimideer, hulle het jou bang gemaakt, en natuurlik het hulle jou belasting ook gevat. Dus, jy was hulle gunsteling stokperkie om jou belasting te vat. En jy moes vrees inboesem, en ons weet het van die keizers, Dominianus, paar honderd jaar later, 200 jaar later, het na homself begin verwys as God. Die mense moes hom aanbid as die Here. Dis wat hy gesê het, en dis die realiteit waarin hierdie ouens geleef het. Dan kom Jesus, en hy sê, my koningskap is nie tydelik nie. My koningskap sit nie iewers in Rome nie, maar my koningskap is oor die hele aarde. En op 'n besonderse manier sê hy vir daai Jode en vir my en vir jou vandag, dat ons is sy kinders. Hy behaal die oorwinning, en hy gee vir ons die vrede. Ek wil vir julle gedeelte lees in Openbaring hoofstuk 17. Hulle sal teen die lam oorlog voer, met ander woorde, die lam is Jesus, en hulle is die bose, en julle weet allemaal wat beteken oorlog. Maar die lam en saam met hom, die wat geroep en uitverkies en getrou is, met ander woorde, die is twee weermagte, aan die een kant is die bose, wat besig is om oorlog te maak, aan die ander kant is die ander weermag van die lam, en saam met die lam is hulle wat geroep is, uitverkies is en getrou is, met ander woorde, die kerk van Jesus Christus, sal hulle oorwin, omdat hy die Here van die Heersers en die koning van die konings is. Twee weermagte, maar Jesus se weermag oorwin, en hy is die koning van die konings, en die heerser van die heersers. Hy is die koning van hierdie gemeente, hy is die koning van hierdie wêreld, en hy is die koning van my en jou lewe. En as ons vandag oor demokrasie en al hierdie dinge praat, dan is daar baie belangrike les wat ons kan leer. Ons allemaal kry die geleentheid om elke 4 jaar te stem. Nationale verkiesing en dan die provinsiale en plaaslike verkiesings. En dit werk in meeste lande deesdae so. In Engeland stem hulle ook elke 4 jaar en in Amerika elke 4 jaar. En so stem jy. En die Amerikaners het gestem en nou is Joe Biden hulle president. Die Suid-Afrikaners het gestem en nou is Cyril Ramaphosa hulle president. En mense het die vermoë om vir 'n ander party of 'n ander persoon te kan stem. Dit gebeur maar. En die ander interessante ding, 'n president of 'n koning word nou oud. Ons het die afgelope week gesien hoe koningin Elisabeth in Engeland 70 jaar op die troon sit. Daar is min mense wat dit reg kry, maar ek bedoel, sy sit 70 jaar op die troon, maar die punt is, sy word oud, en of Charles of William gaan haar opvolg, maar sy gaan nie vir ewig regeer nie, dis so eenvoudig soos dit. Die interessante is, Jesus regeer vir ewig. Hy is nie soos 'n president wat na 4 jaar herverkies moet word, of na 'n president wat na 8 jaar nie weer mag staan nie, of 'n koningin wat sy koningskap eindig die oomblik as sy sterf nie. Maar weet julle wat nie? Net soos wat mens vir 'n aardse koning kan kies, ag vir 'n aardse regering kan kies, kan jy ook vir die goddelike koning kies, maar op 'n radikaal verskillende manier. Kom ek verduidelik dit vir julle. As die meeste mense in Suid-Afrika besluit hierdie party regeer, dan wen hulle, dan regeer hulle.
En as 'n party, as ons dan oor 5 jaar besluit, die ander party wen, ons die meeste mense stemme vir hulle, dan wen die nuwe party en die vorige party het verloor. En ons dink baie keer, dis presies wat ons met Jesus moet doen. As die meeste mense vir Jesus stem, dan wen hy. As die minderheid mense vir Jesus stem, dan verloor hy. Dis 'n demokratiese stelsel wat in ons kop ingeprent is. Openbaring sê vir ons, ons het nie nodig om vir Jesus te stem om te wen nie. Hy wen reeds. Hy nooi ons uit. Hy roep ons. Hy sê, ek het julle geroep, ek het julle uitverkies en wees julle getrou en kom stap saam met my. En as ons vir Jesus kies, dan kies ons nie dat hy moet mag kry, soos wat ons kies dat 'n president of 'n burgemeester moet mag kry. Ons kies om deel te word van sy koninkryk, want sy koninkryk staan vas. Die vraag in die verkiesing van die geloof is nie dit, is jy deel van die koninkryk of nie, maar Jesus staan, hy is die koning, sy koninkryk is daar. Die vraag gaan maar net oor jou burgerskap, dis al waaroor het gaan. My en jou verkeersstem kan niks van Jesus Christus se koningskap doen nie. Dit kan nie sy koningskap beëindig nie. Dit kan nie sy koningskap langer of sterker maak nie. Dit staan vas. Die opening is, kom wees deel van my koninkryk. Die oomblik is ons kies dat Jesus ons God is. Dat hy saam met, dat ons eintlik saam met hom op 'n wonderlike pad wil stap. En as ons vanoggend kies, dan kies ons vir die lewende God. En ek praat nie vanoggend politiek nie, maar ek praat vanoggend geestelike politiek. Want baie keer is ons so behep met watter party stem ons voor, watter persoon stem ons voor, waar trek ons ons kruisie, dat ons baie keer vergeet, ons as gelowiges moet op 'n geestelike vlak ook kies. En glo my, jy kies nie net in 4 jaar of in 5 jaar nie. Eintlik is dit 'n keuse wat jy elke oggend moet maak. En opnuut besef, ek maak myself opnuut vanoggend weer aan die Here vas. En die nagmaal gee vir ons ook so geleentheid, net om weer te sê, Here, ek maak vandag myself weer aan U vas. U het my geroep en ek reageer op U roepstem. Ek wil dan vanoggend vir ons as deel van die nagmaal Markus hoofstuk 14 lees. Daar was 'n tafel, daar was 13 mans aan hierdie tafel, Judas was ook al gewees, hartseer nie, toch so naby, toch so ver, Herodes was in Jerusalem, toch so naby, toch so ver, terwyl hulle eet, het Jesus die brood geneem, en die seun gevra, met ander woorde, hy het gebid, toe hy die brood gegee het, en wie neem die brood, dis die gas hier, die een wat in beheer is van die ete, dis nie die gaste wat die brood eerst neem, dis die gas hier of die gasvrou wat die goed uitdeel. Daarna het hy het gebreek en vir hulle gegee met die woorde, neem dit, dit is my liggaam. Klein stukkie brood wat ons herinner aan die liggaam van Jesus, die ware antwoord. Toe neem hy die beker en nadat hy die dankgebed uitgesprek het, gee hy dit vir hulle en hulle het allemaal daaruit gedrink. Hy sê vir hulle, dit is my bloed, die bloed waardeur die verbond verseël word, en wat vir baie mense vergiet word. Hier praat Jesus in geestelike terme, oor iets so eenvoudigs soos brood en wyn. Hy praat oor reddingsterme, oor bloed wat vloei, 'n nuwe verbond wat verseël word. Die ou verbond met die besnydenis, die nuwe verbond met Jesus Christus se bloed aan die kruis, waarvan ek en jy deel het in die tekens van die nagmaal en die doop. Ons word deel van sy familie. En as ons vanoggend kies, dan wil ek vir julle vra, kom ons besin minder oor wie die aardse president of die burgemeester is, of voorsitter is by die werkse kommissie of die skoolse kommissie. Maar dat ons regtig vir mekaar sal sê, ons aanbid die koning van die konings. Dat ons sal dink, in 'n wêreld van baie advies en min goeie raad, dat ons in die eens voetspore sal volg, wat nie net die goeie raad gee nie, maar wat die waarheid is. Hoor net hierdie ding nie, Jesus gee nie net die waarheid nie, hy deel nie net die waarheid nie, hy is die waarheid. Johannes 14 vers 6, wat sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. En hierdie waarheid
kan vir my en vir jou een toekomst oopsluit. En hierdie waarheid, my laaste opmerking, kan my en jou ook vry maak van die verlede wat ons vasthou. Want as ons saam met Jesus Christus leef, dan besef ons dat allemaal van ons maar Paulus is. Iemand wat verkeerd gedoen het, met een passie verkeerd gedoen het, oortuig was ons reg was, verkeerde advies gevolg het, verkeerde advies uitgedeel het. En Jesus Christus het gekom, sy lewe omgekeer, en die verkeerde advies wat hy gegee het, het skielik niet geword. Hy het begin om die waarheid te verkondig. Kom ons, gebruik hierdie tekens, en ons dink aan die waarheid wat Jesus Christus in ons lewe is. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons die woord het in een wereld vol verwardheid. Dankie dat ons kan hoor hoe u ook vir ons sê, u werk krachtig in ons leven, soos u vir Maria ook gesê het, en dis een stuk genade wat u vir ons gee. Here, baie keer dink ons dat dit 'n krisis in ons leven is, ons twyfel oor alles wat gebeur, maar ons besef ons, net soos wat Maria swanger geword het, so het u plan ook, en gebruik ons in u plan, en mag ons ek ervaar hoe jy vir ons sê, vrede, krag en genade, shalom, mag ons ook toegevou word, met die wete, dat jy die waarheid is, dat jy die Christus is, dat jy die verlosser is, en as die Herodes het gesê het, en die rare gesnap het nie, Here, dan wil ons vandag sê, jy is die Christus, die Messias, die verlosser, die hoop, en ons wil dit belei, as die waarheid vir die hele wereld, dankie dat ons op jy kan vertrou, dankie, dat u vandag deur hierdie tekens hier teenwoordig is. Amen. Ek wil dan graag vraag dat die muziekbediening vorentoe sal kom, en dan gaan ons saam een lied sing. Ons kan soms so bly sit, terwyl ons onsself vir die nagmaal voorberei. Die van julle wat Duits ken sal weet, in Duits praat hulle van die nagmaal is die avondmaal, die aandmaal, precies dieselfde as wat ons in Afrikaans doen, nagmaal. Hoekom noem ons het nagmaal? Want het was 'n donderdag aand gewees, toe Jesus hierdie tekens ingestel het. Hulle was in Jerusalem gewees, en binnen 24 uur, nadat Jesus die nagmaal ingestel het, wat het gebeur? Hy was doodgemaak gewees, hy is gearresteer, hy is verhoor en hy is doodgemaak. En
dit moes vir die disciples ongelooflike nuwe betekenis gegee het vir die nagmaal. Want hulle het gedink is 'n koningsfees, hulle gaan nou vir kroning in. Maar so kan die nagmaal vir my en vir jou ook ongelooflike waarde hê as ons in die ware betekenis hiervan kyk. Want die ware betekenis van nagmaal eindig nie Vrydagmiddag 3:00 toe daar duisternis oor die wêreld neer daar gedaal het nie. Die ware betekenis van nagmaal kry nuwe betekenis die Sondagoggend toe Jesus Christus uit die doodheid opstaan. Daai Sondagaand toe twee mense, twee Emmausgangers, Kleopas en sy vrou Maria terugstap huis toe, toe breek Jesus die brood in hulle huis. Weer 'n keer is hy die gasheer, nê, want jy breek die brood as jy die gasheer is. En wat sien hulle raak? Hulle sien die brood raak en hulle sien die wonde in sy hande raak en hulle besef hy het opgestaan uit die dood uit. Sewe dae later toe hulle die bovertrek bymekaar was en Jesus wys vir hulle sy wonde, het hulle geglo. Nog sewe dae later toe hulle dit vir Thomas gewys het, het Thomas geglo want hy het die wonde gesien. En daarom is ons die nagmaal gebruik want dink ons aan die Vrydag en aan die Sondag en aan Junie maand 2022, die dag wat die Here by ons is. En ek wil dan vra dat julle die tekens sal ontvang. Ons gaan die brood en die wyn uitdeel. Net gou sê oor die wyn, die buitenste van die is wyn, die middelste deel is sap, sê maar net, vat maar net as jy sap wil hê. En dan gaan die brood wat ons uitdeel, het ons so gemaak, ons het binne 'n sakkie gesit, dit gaan maar net oor COVID, dat elke ou haal maar net jou eie brood uit die sakkie uit, asseblief.
daar in die konsistorie asseblief ook. Potie, sal jy net in die konsistorie ook uitdeel? Baie dankie. Baie dankie, Potie. Daar is hy. Dankie. Dankie, Jannie. Het allemaal brood en wijn. Steek net op jou hand, is iemand nog iets kort. As die mens hier voor staan, ek dink julle dit ook beleef, die mens hoor so die plastiek van die sakkies wat oopgemaak word, dan dink ek aan die Afrikaanse frase, die klank van genade, the sound of grace in Engels. Want ons hoor hoe dit oopgemaak word, ons dink aan Jesus' lichaam. En as ek vandag vir julle sê, ons gaan hierdie brood breek, dink dan aan die lewe van Jesus Christus, hy wat die koning van die heelal was, hy wat die Christus was, wat op die kruis van Golgotha gesterf het. Kom ons gebruik hierdie tekens. Ek wil net sê, die Rooms-Katolieke glo, jy moet die hele brood eet, maar ons is nie Rooms-Katoliek nie, so as jy nie die hele broodjie wil eet nie, sê baie welkom. En dan die nuwe verbond wat beseël is. Die nuwe verbond sluit ons allemaal in. Kom ons drink hierdie wijn of sap en ons dink aan die Jesus Christus wat vir ons die verbond beseël het. Here, dankie vir kruis, dankie vir weggerolde klip en 'n oop graf, dankie vir brood en wijn, wat ons aan u kan herinner. En as ons gevul is met hierdie tekens, dan praat ons nie net fisies nie, Here, maar ons praat ook geestelik, want u is die verlosser, u gee vir ons die antwoorde, u is die antwoord en die waarheid, en daarvoor dank ons u. Amen. Net as hy weer vir ons iets speel. Kom ons sit en oordink bietjie die nagmaal terwyl Anita vir ons iets speel. Baie dankie, Ananita. Ek wil dan graag begin met die afkondigings. Die eerste saak is net die lief en leed, en ek wil vir Zirk en Barries, wat daar aan my linkerkant sit, sê baie sterkte. Hulle ma, vrou, is in die week oorlede. Ons dink aan julle baie, baie sterkte. Ons besef is geweldige hartseer. Sy het van einde laas jaar af, het haar gezondheid baie gesukkel. So dis die, hulle is dier een baie, baie moeilike tyd. So, ons bid vir julle baie sterkte, ook met die reëlings,
en alles wat daarmee gepaard gaan. En dan het ek vanoggend ook vir Frida Koekemoer gesien, haar ma is ook laasweek begrawe, sy is in Kroonstad oorlede. Frida, baie baie sterkte vir julle ook, en dan wil ek vra dat ons sal bid vir nog siek mense in ons gemeente, heel wat mense wat griep het en COVID het. Ek weet nie of julle weet nie, is een van die redes hoekom ons vanoggend dit in sakkies gesit het, maar in die kerkkantoor het ons soos ruk gelede saam koek geëet, vier van ons, en drie van die vier het COVID gekry. Nou ek sê nie dit kom van die koek eet af nie, maar dit maak een mens nogal bekommerd, so ons is maar net oor mekaar se gesondheid besorg, en dis ons ook graag ook een sop oggend gehou het laas sondag, maar ons stel het maar uit tot allemaal gezond is. En dan net wat die COVID betref in die kerkkantoor, wil ek julle dan vra om vir Henie Kriel ook te bid. Ons koster, hy is nog siek, hulle het toe achtergekom, hy het probleme met sy hart, toe hulle nou onderzoek te doen met die COVID, en hy gaan morgenochtend, gaan hy weer in die Linksfield Hospitaal toe, wat hulle dan hopelijk een stent gaan insit. Hy was die afgelopen week by die hospitaal, maar toe het hy weer positief getoets vir COVID. Ons hoop nie, dis nuwe COVID nie, maar dat het maar nie die ou COVID is wat nog steeds in sy lichaam getoets het, en toe stuur hulle hom huis toe, toe wil hulle hom nie opereer nie. En nou moet hy morgenochtend, moet hy weer daar wees, so as jy asseblief vir Henie en vir Elise ook sal bid, asseblief. Is daar nog enige ander sake van lief en leed, waarvan, wat jylle graag wil ons moet van kennis neem? Oom Hugh Grant, o ja, ek het gestaan met sy vrou gepraat in die Mita, oom Hugh is in ICU, sy sieke nou al 5 weke, wat hy in ICU is, en hulle het in die tussentijd al sy dikterm verwyder, en hy het in die hospitaal ook COVID opgedoen. Ja, soos die blief, en hy is op die stadium op een ventilator, en sy dochter was gister ook hier gewees. Hy het altyd daar achter gesit, ek weet nie veel om het al nie so groot, oom, hy was voorheen die predikant van die Presbyteriaanse kerk hier in Sasselburg gewees, so Engelse oom, so baie sterkte, en hy woon ook hier in Van Wouwstraat. Nog iemand, Marie, jy daar, o, is oom Judas, haar bierman, ja, so baie dankie. Baie, baie dankie daarvoor. Baie dankie, ja, die marteling waar die Jesus is. Wat die verjaarsdag betref, die 16de is, die 6de, André en Lenay Hyman, so baie geluk vir julle, en Pier Strauss, die 7de is Stel Boers, so daar is 2 boerse wat die week verjaar, die 8ste is Bokkie Engelbrecht, en Ria Peens, die 9de Frida Hyman, en Kylan Kennen, Jan Rademan is die 9de, Jan het nou gehelp met die nagmaal, hier so baie dankie vir hom. Annemarie Tolmie, die 9de, Jacqueline Nel, die 10de, en Jan Botha, die 11de. So baie geluk aan allemaal van julle wat die week verjaar. Ek hoop julle het 'n goeie en 'n geseënde week. En as julle van die mense ken wat op die lys is, kontak hulle asseblief en wens hulle dan ook geluk met hulle verjaarsdag. Daar is ons inligting ook van ons gemeente se dankoffer. Die dankoffer is deel van ons geloofsuitlewing, deel van ons dankbaarheid. Dit maak het ook moontlik om voort te gaan met die werk van die Here hier en ver. Ons neem die dankoffer by die deure op, maar julle is ook baie welkom om die SnapScan kode te gebruik of om die gemeente se bank besonderhede te gebruik. Julle sien, daar is al die inligting beskikbaar. En dan die Bybelskool, ons is op hierdie stadium besig met 'n 4 weke Bybelskool oor die Nuwe Testament. Die volgende sessie sal ons volgende Sondag uitstuur. Dis die laaste sessie in die reeks, dis die sessie oor Openbaring, maar die van julle wat van die sessies gemis het, sessie 1, 2 en 3, julle kan net op YouTube gaan kyk. Sessie 1 was 'n oorsig oor die Nuwe Testament, sessie 2 was die Evangelies, sessie 3 was die briewe, spesifiek die briewe wat Paulus geskryf het. En dan die laaste sessie wat ons volgende week uitstuur, is dan die Openbaring, die apokaliptiese boek, die boek wat praat oor die eindtyd. En dan het ons in die afgelopen week die voorreg gehad om Pinkster te kon vier, saam met Dominee Dallaherple Roef van Bloemfontein.
ek self was nou nog bietjie siek gewees en dis hoekom ek nou nie Pinkster kon lei nie, maar die Pinksterdienste is allemaal beskikbaar op ons gemeente se op die YouTube kanaal en op Facebook en op die WhatsApp, so kyk gerus daarna, die skakels is beskikbaar, al die sessies, al vier die sessies is beskikbaar, julle is baie welkom te kyk, as daar van julle is wat nie die inligting het nie, daar is ons gemeente se WhatsApp nommer en kerkkantoor nommer 016-976-1607, as jy enige lief en leed het, of skakel soek van die Pinkster, of enige iets wil weet, kontak asseblief daai nommer, ons kan WhatsApps op daai nommer ontvang, en dan kan ons met julle in contact bly, en dan wil ek vir julle sê, baie sterkte vir die week wat voorlê, ek hoop dat het vir julle allemaal een goeie week sal wees, en specifiek dan, vir die ouers en die kinders wat in die school is, dis eksamen, so kom ons werk hard, kom ons doen ons deel, ek weet van die jong mense het al hierdie week begin, maar dis twee belangrike weke wat voorlê, vir die school sluit, en daar is nog 'n lang naweek ook wat voorlê, so kom ons onthou asseblief daarvan. Dis dan al die afkondigings, kan ek vra dat die musiekbediening weer voorend... Ok, 10:00 donderdagoggend, aksie 55, donderdagoggend, 10:00 in die kerksaal, dis vir al die ouer lidmate, julle is baie welkom om saam te kom kuier hier in die kerksaal, en as jy nog nooit hier was nie, is beskou dit juist as 'n geleentheid om aan te sluit. Ja, goed. Kan ons vra dat die ouers en die kinders wat agterbly vir die junior, vir die kategeese vergadering, dat ons net hier voor by mekaar sal kom, asseblief. Dan kan ons hier sit, en dan wil ek net sê, dan sluit ons die kategeese ook vandag af, so dan vir die eksamen wat die kinders skryf, dat ons nou volgende week, nie kategeese nie, week daarna is lang naweek, die week daarna is vakantie. So kan julle glo, die tweede kwartaal is ook al so ver, so dis so ver ons trek, so... ja, sterkte vir allemaal. Kom ons sluit dan af met een lied 532, wat sê, O Vader, neem ons hande en maak ons een. Versterk u self die levensbande en gee ons u seën. Bind ons in u genade aan u, o Heer, en leer ons om met dade u naam te eer. Kom ons staan, dan sing ons hierdie lied. Genade, vrede en liefde vir julle van die lewende God en mag ons sy naam verheerlik
in alles wat ons hierdie week doen. Amen.